Goeiemorgen. Môre kan almal my hoor? Ja. Jy weet hier in my huis sit, bly stil. Kan julle op die lig my hoor? Ja. Ja. Right. Kom ons maak op met 'n gebed. Ons liefling Vader in die hemel, ons sê vir U baie dankie Here dat nie teenstaande die feit dat ons onder huisarrest is, ons mekaar nog kan sien, met mekaar kan inskakel, mekaar kan bemoedig. Here, ons sê vir U baie dankie vir U liefde en die genade en die goedheid en die guns en die getrouheid en regverdigheid, Here. Ek vra my God dat die woord wat sal uitgaan, wortel sal skiet en goeie vrug sal dra. Dankie dat U my altyd die woord sal bid in die naam van Yeshua. Amen. So almal kan my hoor, almal is reg. Ja. Ja. Titel van die boodskap: Geloof, hoop en liefde. Van die skrif is in 1 Korintiërs 13. En nou bly geloof, hoop en liefde. Hierdie drie, maar die grootste hiervan is die liefde. Saam met hierdie skrif wil ek net Galasiërs 5 is 22, maar die vrug van die Gees is liefde, blydskap, vrede, langmoedigheid, vriendelikheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. En sulke dinge is die wet nie. Yeshua vertel 'n gelykenis vers 13. Hy sê hy het hierdie gelykenis uitgespeel. 'n Man het 'n vyeboom gehad, sy wingerd, wat hy geplant het in sy wingerd. En hy het gekom en vrug daaraan gesoek. Niks gevind nie. Toe hy vir die tyd, toe sê hy 10 jaar kom ek terug aan hierdie boom te soek. En ek kry niks nie. Ek kap hom uit. Waarvoor maak hy die grond onvrugbaar? Maar kyk hier wat nou antwoord. Maar hy antwoord en sê vir hom: Meneer, laat hom nog hierdie jaar staan, sodat ek hom kan sodat ek hom gespit misgegooi het. As hy dan vrug goed, maar so nie, dan kan u hom ander jaar kap. Ons kyk gou na die punte hierso. Ons is die vyeboom. Die man wat die vrug kom soek, God, vir die Vader. In Psalm vers 1 sê hy, Psalm van Dawid: Die aarde behoort aan die Here van. Hierdie wêreld, alles wat daarin is, alles behoort aan God. Die grond waarin die boom groei. Julle kan dit gaan lees in Kolossense 2 vers 6 tot 7. Ek gaan 'n bietjie vinnig want ons tyd is 45 minute. Die tuinier is die Heilige Gees. Hy is die een wat boom nat gooi en hom kunsmis gooi en hom groei as dit nodig is. God vereis konstant vrugte van ons, wat sy vrugtebome is. 2 Timoteus 4 vers 3. Dit is die woord: hou aan tydig en ontydig, straf, vermaan, en alles. Skies tog. Alles lankmoedig. Die Engels sê dit 'n bietjie beter. Hy sê season and out of season. Die vraag: hoekom sal God die Vader vrug van ons soek? In Johannes 15 vers 8. Hierin is my Vader verheerlik, dat julle veel vrug dra, en julle sal my disippels wees. Hierdie selfe meester van ons, koning Yeshua, verag en verafskeë 'n boom wat nie vrug dra nie. Want kyk op Markus 11, van vers 12 af tot 14,
En die volgende dag, onderwyl hulle uit Betanië gaan, het hy honger gehad. En toe hy op afstand 'n vyeboom met blare sien, het hy daarheen gegaan in die hoop om iets daarin te vind. En toe hy daarby kom, vind hy niks as blare nie. Want dit was nie die tyd, let op hierna, dit was nie die tyd van die vye nie. Met ander woorde, hy het buite seisoen gaan vrug soek en dit nie gevind nie. En nou gaan dit aan hierso en hy sê, en Jesus spreek en sê vir hom, laat niemand ooit in der ewigheid van jou 'n vrug eet nie. En sy disippels het dit gehoor. Later in die hoofstuk, daar by vers 20, en toe hulle vroeg die môre verbygaan, sien hulle die vyeboom verdroog van die wortels af. Hy het die boom vervloek en die boom het gesterf. Hy het nooit weer vrug gedra nie. Hy is heel waarskynlik nie lank na hierdie gebeurtenis uitgekap nie. Die belangrikheid van hierdie vrugte is dood eenvoudig. Dit is ons kry dit in Matteus 7 vers 16 tot 20. Aan hulle vrugte sal julle hulle ken. 'n Mens pluk tog nie druiwe van dorings of vye van dussels nie. Hy praat hier nie net van vals profete nie. Hy praat oor die algemeen. Onthou, hy kyk nou in 'n boord in. Hy sê vir hulle kyk in 'n boord in. Dis hoekom hy praat van vrugte. Sodra elke boom goeie vrugte, maar 'n slegte boom dra slegte vrugte. 'n Goeie boom kan nie slegte vrugte dra nie, en 'n slegte boom kan ook geen goeie vrugte dra nie. Elke boom wat nie goeie vrugte dra nie, word uitgekap en in die vuur gegooi. So sal julle hulle dan aan hulle vrugte ken. Die enigste manier om vrugte van die Gees te dra is, die enigste manier om hierdie vrugte van die Gees te dra is om jouself, heeltemal aan jouself te sterf en vir hom te lewe. Johannes 12:24 Voorwaar ek sê vir julle, as die koringkorrel nie in die grond val en sterf nie, bly dit alleen, maar as dit sterf, dra dit veel vrug. Wie sy lewe liefhet, sal dit verloor. Maar hy wat sy lewe haat en hier in die wêreld, sal dit bewaar vir die ewige lewe. Die vrug wat God by ons soek, is 'n paar. Ons gaan so vinnig deur hulle gaan. Nommer 1, ons getuienis moet met ons lewe of leefwyse klop. Die vrug van bekering, nommer 2. Nommer 3, die vrug van disippelskap, nommer 4. Die vrug van werke, nommer 5. Die vrug van 'n geseënde lewe. Ek praat nie hier van rykdom en allerlei goed nie. Ek praat van 'n goeie, gesonde lewe met tevredenheid en dankbaarheid met wat ons het. Jy het niks te doen met rykdom nie. Nommer 6. Die vrug van lofprysing en aanbidding. Nommer 7. Die vrug van die woord van God. Met ander woorde, ons moet toegerus wees dat wanneer ons gekonfronteer word, ons uit die woord uit korrek kan antwoord. Op gepaste plekke met gepaste skrif. Nou al hierdie bogenoemdes vrugte hang natuurlik af van die 9 vrugte van die Heilige Gees. Ons kan hierdie in 3 deel. Die eerste is vir die Vader, persoonlik. Getrouheid, nederigheid en selfbeheersing. Dit is wat hy van ons vereis. Om vir ons medemens, nommer 2, geduld, vriendelikheid en goedhartigheid te kan bied. Ons is laaste nommer 3. Ons sal lewe in vrede, met liefde en vreugde. Wat op aarde het hierdie vrugdraande boodskap vanmôre te doen met hierdie pandemie paniek van die wêreld vandag? My antwoord hierop is alles. Presies alles. Alle waarheid is parallel, ek het julle dit al baie, ons het dit al behandel in workshops,
Alle waarheid is parallel, met die gevolg is, wat dit beteken, alles in die geestesdimensie korrespondeer met alles in die vleesdimensie. En vice versa. Almal hang nou aan, en met groot benoudheid, aan skrifte soos Psalm 91, al hierdie psalms van hoop, en hulle almal is goed. Maar die beste belofte wat ek kry van die troonkamer af, kry ek in die boek van Openbaring. Openbaring 9 vers 4. En aan hulle is gesê, dat hulle nie die gras van die aarde, of enige groenheid, of enige boom, moet beskadig nie. Maar net alleen die mense wat nie, die mense wat die siel, maar net alleen die mense wat die siel van God nie op hulle voorhoofde het nie. Hierdie verwys in beide die geestes en die fisiese dimensie. Hy verwys hier na groenigheid, bome. Ons in die geestesdimensie word vergelyk met bome wat vrug dra. En vir die wat dit nou nie verstaan as jy dit lees, die sê hy spesifiek, maar net alleen die wat nie die siel van God op hulle voorhoofde het, mag hierdie goed wat kom aanraak. As jy 'n ware bekeerling is, het jy die siel van God op jou voorkop. Julle kan dit op 'n paar plekke gaan soek in Openbaring wat hy daarna spesifiek verwys. Die siel van die Heilige Gees, die siel van die bloed van Yeshua, die siel van sy naam. Dit word 'n paar plekke genoem in Openbaring. Yeshua se opdrag aan sy ware liggaam in hierdie tyd. Ek gaan 3 getuies hier uitroep uit die woord uit. Matteus 10:28. En moenie vrees vir wat die liggaam doodmaak nie, maar nie die siel kan doodmaak nie. Maar vrees hom liewer, en die siel sowel as die liggaam kan verderwe in die hel. Dis die eerste een. Nommer 2, Jesus het nader gekom en aan hulle aangespreek en gesê, staan op en moenie vrees nie. Die derde een, en Jesus sê vir hulle, moenie vrees nie. Gaan heen en vertel my broeders, dat hulle Galilea moet gaan, en daar sal hulle my sien. Moenie vrees nie. Hoekom wil jy vrees as jy hom gaan sien? Hierdie is die boodskap wat ek vir julle het vanmôre, met hierdie vrugdra affære wat baie mense op hierdie stadium bietjie sal verveel. Maar as jy die konteks hiervan vat, is moenie vrees nie. As jy 'n ware bekeerling is, dan dra jy hierdie vrugte en dit sal nie vir jou 'n probleem wees om die lig van die wêreld of die sout van die aarde te wees nie. Daar is geen rede om paniekbevange te raak nie. Ek weet nie of julle gister gesien het die ding wat Magda uitgestuur het, wat daai Amerikaanse ou van praat van die vaccines en die antidotes en al daai tipe van goed nie. Hierdie ding kan nie naby 'n gevestigde kind van God kom nie. En selfs as dit moontlik was, waarvoor sou jy vrees? Ek kan nie wag om by hom uit te kom nie. Kan julle? Ek weet nie wat hierdie obsessie is met maskers en ja, dit is wettig of wetgewing nou. Ons word geforseer om in huisarrest te wees en as ons uitgaan moet, ek weet nie, daar is allerlei snaakse reëls van die een moet bestuur en die ander een moet agter sit en as daar nog een is met huisiekie in die boek loop. Maar moenie vrees nie. Hy sê in die Ou Testament en in die Nuwe Testament word daar verwys na bly in jou plekke vir 'n kort rukkie langer. Dis niks nie hierdie. Moenie vrees nie. Ek is vir al praat hierdie doeleindes
is dit wat ek het. Ek het hierdie boodskap gerekord vir die wat dit wil hê. Ons gaan in my huis nou, gaan ons wat hier is nagmaal hou. Ek sou julle aanraai om dieselfde te doen. Moenie ge-worry wees oor druiwesap en matsos as julle nie het nie. Gebruik brood en water, wat ook al. Dis 'n manifestasie van dat jy weet wat aangaan. Dis die herdenking van sy bloed wat vir ons gestort is en sy liggaam wat vir ons genesing gebreek is. Daar's geen rituele daaraan verbonde nie. Ek sou in elk geval julle aanraai om dit saam met almal in jou huis te doen. Behalwe as jy nou minderjarige kinders het wat dan nog regtig nie verstaan nie. Maar gaan doen dit. Want onthou ons wat hy vir ons gedoen het, hoekom hy dit vir ons gedoen het. En net voor ek afsluit, hierdie week wat nou kom, die Pascha het nou Vrydag wat verby is, het dit die week van Pascha begin. Hierdie is Paasnaweek waarin ons nou is, sover ek weet. Maar die naweek wat nou kom, die van Dinsdag aand af wat nou kom, op daai kalender is hy gearresteer die Dinsdag nag. Hy is die Woensdag nag vroeg is hy verhoor in Caiaphas se plek, toe na Pontius toe, en toe sy na Herodes toe sy terug na Pontius toe, hy is gegeesel. Hy is op Woensdag is hy gekruisig, en dan ons sal in elk geval, ek dink, in plek van Woensdag eers, sal ons Dinsdag aand so 8 uur by mekaar kom, hier op Zoom, en ons sal weer nagmaal gebruik, gesamentlik. Ek in my huis doen dit elke dag, ons gebruik elke dag nagmaal. Doen julle dit ook as julle kan, en as julle voel julle wil. Dit is dit. Kom ons sluit af met 'n gebed. Heilige Jahwe, ons dank U, my God, dat U ons genadig is, dat U so lief gehad het, dat U vir koning Yeshua laat slag het vir ons. En die Bybel sê, dat U dit met 'n blye hart gedoen, dat U het ons teruggekoop. Vader, ons besef dat hy voorhangsel toe hy geskeur het, was 'n verwysing na Christus se liggaam wat vir ons geskeur is op daai kruishout. Wat gemaak is met hout wat hy self geskep het. Here, ons as mensdom is skuldig daaraan, ons vra U wees ons genadig. Vergewe ons asseblief, Here. Was ons skoon met daai bloed wat op die grond uitgetap is vir ons. Vul ons opnuut met U Gees, Here. En ek dank U dat U my altyd hoor as ek bid in die naam van Yeshua. Amen. Daar sê julle, hoop julle het 'n geseënde dag verder. Ons gaan nou nagmaal hier gebruik. Dankie pastoor. Ons gaan ook. Môre, hoe gaan dit julle? Mag jy klaar nie en hy self, dankie. Lekker man, en julle ander, hoe gaan dit met julle almal? Ja, gaan goed met hom. Daar is hy, almal gesond. Dik gevreet en Ja. ongeskik. Gaan dit goed met julle? Eleanor. Huh? Katarina, what you say? Hallo Eleanor. Eleanor, Daar sy. daar is jy, môre. Lekker om julle almal te sien en te hoor. Julle moet 'n geseënde dag verder hê. Gaan vat nou daai nagmaal en doen dit so dikwels as wat julle kan. Mooi bly julle wees. Amen. Hoor. Bye bye. Dankie. Amen. Baie dankie, mooi dag pastoor. Julle, dankie. Bye. Bye bye julle. Bye. Ek wil vir julle. Laat ons